Welkom by ons video oor die integrasiekonsep binne die promosiemengsel. Ons sal ondersoek hoe die harmonisering van verskeie promosie-instrumente 'n konsekwente en effektiewe boodskap aan die teikengehoor kan lewer, wat die impak maksimeer en naadlose kommunikasie verseker. Die promosiemengsel sluit instrumente soos advertensies, openbare betrekkinge, verkoopspromosies en persoonlike verkope in. Elkeen dien 'n spesifieke doel en moet gekoördineer word om 'n verenigde bemarkingsstrategie te bereik, wat die algehele doeltreffendheid verbeter. Integrasie behels die balansering van bo-die-lyn-metodes, wat massamedia vir groot gehore gebruik, met onder-die-lyn-metodes, wat meer persoonlik en gerig is. Beide benaderings moet mekaar aanvul vir optimale effektiwiteit. Om te verseker dat alle promosie-instrumente 'n konsekwente boodskap oordra, versterk die handelsmerkidentiteit en bou 'n samehangende handelsmerkbeeld. Hierdie konsekwentheid is noodsaaklik vir effektiewe kommunikasie en om die gehoor se aandag te behou. Geïntegreerde veldtogte skep 'n sinergistiese effek deur promosiemetodes te kombineer. Byvoorbeeld, 'n advertensieveldtog kan ondersteun word deur sosiale media promosies en verkoopspromosies in die winkel, wat die algehele impak verhoog. Deur promosiepogings te integreer, bereik besighede beter hulpbrontoewysing en vermy duplisering. Hierdie doeltreffendheid maksimeer die opbrengs op belegging vir promosieaktiwiteite en verseker optimale gebruik van hulpbronne. Geïntegreerde promosies maak voorsiening vir beter monitering en aanpassing van strategieë gebaseer op terugvoer van verskeie kanale. Hierdie buigsaamheid verseker dat die promosiemengsel effektief en responsief bly vir markveranderinge. Ten slotte, die integrasiekonsep binne die promosiemengsel is noodsaaklik vir 'n samehangende bemarkingsstrategie. Die harmonisering van promosie-instrumente en die versekering van konsekwente boodskappe verbeter doeltreffendheid en optimaliseer hulpbrongebruik. Dankie vir die kyk.